van nooit genoeg na genoeg. Vandag praat Dominee PC Pretorius met julle oor hierdie spesifieke tema. Baie welkom by ons aanlyn platform Moreleta Stroom, waar ons op 'n nuwe manier ook die koninkryk van die Here verder wil uitbrei. Ek wil jou herinner dat die 26ste November het ons by Moreleta Kerk op die kampus 'n kersangdiens wat jy nie moet misloop nie. Kaartjies is beskikbaar by iTickets en dit is gratis, so jy kan dit regtig bywoon. Daar is ook 'n opsie om 'n donasie te kan gee. Van geld gepraat, daar gaan ook nou 'n QR-kode op jou skerm verskyn sodat jy 'n offergawe kan maak. Hierdie geld word om gebruik om dan in die Here se koninkry diensbaar te wees. Geniet die dag. Goeiedag en baie baie welkom by Moreleta Stroom. My naam is Percy Pretorius en ek is een van die leraars hier by Moreleta Kerk. Ek is 35 jaar oud en dit is my voorreg om saam met jou hier te kan kuier. Ek is getroud met Lucaan en ons het twee kinders, Leah en Lisa en die dogtertjies is 4 en 6 jaar oud en ek wil sommer net 'n bietjie iets van myself deel want dit is vir my belangrik dat jy ons moet leer ken. Maar dit is ook vir my belangrik dat ons julle moet leer ken. En soos ons met hierdie stroomkanaal en hierdie aanlyn kerk van ons aangaan, is dit vir ons belangrik dat jy ook met ons asseblief sal interakt. Moenie net 'n bystaandeer of 'n bywoner wees nie of iemand wat inskakel of 'n luisteraar is nie, maar wees saam met ons kerk, want dit is vir ons belangrik. Dis vir ons belangrik ons hart is dat jy saam met ons moet kerk wees. En vandag gesels ons 'n bietjie oor God se so oorvloedige seënings. Ons praat oor die tema van nooit genoeg na genoeg. En voordat ons in hierdie tema induik, wil ek net graag vir jou 'n besonderige gebed doen. So kom ons bid saam. Here, dankie vir elke persoon wat na hierdie skerm kyk. Ek wil bid daar waar hulle is, daar waar hulle sit, daar waar julle gaan ontmoet, Here. Of hulle deel is van Moreleta Kerk en of hierdie boodskap net vir hulle aangestuur is. Ek wil bid dat u seëning oor hulle lewe sal wees. Dat hulle sal seën beleef uit hierdie boodskap uit. Heilige Gees, dat u sal kom en in hierdie groot krag En deur u die groot liefdevolle vaderhart vir ons iets wil kom wys van wie u is en hoe u dink oor ons lewens en oor hierdie wêreld. Dankie dat ons met u kan engage, dat ons hier met u kan praat en dat ek weet u luister na ons en u hoor elke woord, elke gedagte wat by ons opkom. Want u is ons liefdevolle vader, 'n God wat uit u vaderhart uit seën vir u kinders en vir u mense wil bring. Amen. Ons gesels van nooit genoeg na genoeg en miskien het jy in jou lewe gevoel asof dinge nie genoeg is vir jou nie. Asof asof daar miskien 'n stukkie onvergenoegdheid by jou is dat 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 die Here nie heeltemal vir jou deurkom soos wat jy miskien sou wou hê nie. Ek weet ek het in my lewe al so gevoel. Ek het al ek het al so baie keer gevoel ek gaan ek gaan sit by die voete van die Here en ek vra Here is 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 dit genoeg? Is dit genoeg wat u wat u vir my gee? Miskien kan dit 'n stukkie 'n um, onvergenoegdheid aan my kant wees. Maar miskien het jy al regtig die moeilike tye gegaan waar jy gevoel het ek weet nie heeltemal of ek hierdie situasie nou heeltemal verdien nie. Ek weet nie of ehm um, of die Here besig is om nou reg te maak met met my situasie nie. Miskien het jy al met die Here gestoei en miskien het jy al het jy al vir die Here was jy al vir die Here kwaad gewees oor oor situasies in ons lewe. Maar vandag wil ons 'n bietjie gesels oor is ons besig om ook die Here te verbruik vir wat hy vir my kan gee of is ons besig om die evangelie reg te verstaan in terme van disippelskap en wat ek kan gee vir die Here en vir sy kerk wat jy kan gee vir jou gemeenskap en vir wat kan bid daai persoonlikheid wat die Here vir jou gegee het wat jy kan saai in jou gemeenskap en in jou werksplek en waar jy ook al kom en dan wil ek vandag vir jou Sou met dit, met dit in gedagte, wil ek vandag vir jou 'n baie belangrike vraag vra. Ek wil hê jy moet waarby jy sit, agter jou foon of agter die rekenaar of jou jou televisie, wil ek vir jou vra, hoe definieer jy seën van die Here? Hoe sien jy die Here se seën in jou lewe? Wat beteken dit? As jy vir my moet sê, wat is seën? Wat beteken dit om geseën te word deur die Here? En ek wil jou regtig uitdaag om 'n oomblik te vat om om hieroor te dink. Want wanneer gedagtes wat nou by jou opkom in terme van seën is eintlik besig om jou wêreldbeskouing en jou godsbeskouing in jou lewe te shape. Of jy al daaroor gedink het of nie en ek en ek hoop as jy nog nie daaraan gedink het nie is vandag die dag wat wat jy daaroor gaan dink en en jy is so welkom om om jou definisie van seën asseblief vir ons in die comments te los. Ek wil hoor wat jy sê. Ek wil met jou engage om om te hoor hoe dink jy oor seën? En en dit hoef nie die sonndagskool antwoordjie te wees nie. Moet asseblief nie vir my die antwoord gee wat jy dink die regte antwoord is of wat wat mense wat mense graag sou wil hoor. Jy moet wees rou en eerlik. Maar wees vandag daar waar jy is. Op die plek waar ons jou wil ontmoet waar jy geestelik is. Wees eerlik met jouself oor Wat beteken die Here se seën in my lewe? En is so interessant, ek het die afgelope paar dae het ek daai vraag by mense gaan toets. En en is so interessant die die wye verskeidenheid antwoorde wat mense kry. Maar wat vir my net so interessant is is eintlik hoe jy iemand onkant betrap met so 'n vraag. Miskien het ek jou vandag onkant betrap met so 'n vraag. Ehm um, wat Miskien 'n goeie ding is. Maar as ons praat van nooit genoeg na genoeg dan moet ons die vraag kan antwoord wat is die Here se seën in my lewe hoe definieer ek dit in Psalm 128 dan praat die Here baie mooi oor seën die vrug van jou arbeid sal jy geniet sê Psalm 128 so opskryf en dan sê dit van vers 1 af dit gaan goed met elkeen wat die Here dien en sy wil doen die vrug van jou arbeid sal jy geniet gelukkig en voorspoedig sal jy wees Juffrou is in jou huis soos 'n vrugbare wingerdstok, jou seuns is rondom jou tafel soos jong lelifeboompies. Kyk, so word die man geseën wat die Here dien. Mag die Here jou seën uit Sion. Mag jy die voorspoet van Jerusalem kan aanskou al die dae van jou lewe en dat jou kindskinders mag sien. Mag daar dat jy jou kindskinders mag sien, dat jy hulle mag sien. Mag daar vir Israel vrede wees. Hier is alhoor hoe baie kom die woord in die Bybel ook voor van voorspoed. En dit wil ek ook vir jou vandag vra. In lyn met die vorige vraag, hoe definieer jy voorspoed in jou geloofslewe? Natuurlik sal mense vir my kan sê maar PC voorspoed kan, kan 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 vir baie mense materialisme beteken. Dit kan wees dat jy finansiëel sterk is, dat die Here jou seën met finansies met met materiële dinge hier op aarde. Dit kan nie een antwoord wees, dit is so. Maar dit is nie noodwendig die geestelike antwoord nie. Dit is die materialistiese wêreldse antwoord. Dit is die aardse antwoord. En natuurlik wil die Here vir ons daaraan ook sorg en dis hy wil ons daaraan ook seën. Daar's nou daar ons niks meer verkeerd nie. Maar wat beteken geestelike voorspoed en geestelike seën? Party mense het die afgelope paar dae vir my gesê dat hulle koppel dit aan gesondheid. Uh die Here is goed vir my en hy seën my want ek is gesond. Ek het die gesondheid en en ek kan die lewe geniet en ek kan die lewe leef. Vir party mense lê dit in vrede. Ek ek ervaar die vrede en die teenwoordigheid van die Here. Maar dis vir my so mooi. In die Ou Testament word voorspoed en seën baie keer gekoppel aan gehoorsaamheid en diens aan die Here. En dis waar. Dit is nou nog 'n beginsel wat ons moet navolg. Maar in die Nuwe Testament dan kom Jesus en hy hy neem daai beloftes van gehoorsaamheid en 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 van 'n getrouheid aan die Here. Hou jou hart naby my hart sê die Here. Julle moet my bepalinge en my wette moet julle nakom, dan sal jy geseënd wees in die land waarin jy woon. En hier interessant, as jy na die eksegese daarvan gaan kyk in die Ou Testament, dan kom jy agter dat dit baie keer te doen het met die land waarin jy in vrede woon, jou nageslag en jou kinders wat baie sal wees, hulle nageslagte ook. Dit was die definisie tot 'n groot mate van seën in die Ou Testament, tesame met en hierdie is die beginsel wat deurtrek die teenwoordigheid van die Here. Die teenwoordigheid van die Here bring seën en dan in die Nuwe Testament. En en hierdie is waar ek jou mee wil los in terme van nie verbruiker nie, maar disipel. Nie iemand wat altyd onvergenoegde is met dat die Here nie vir ons genoeg gee nie, maar dat jy op 'n plek van geestelike seën en voorspoed sal kom wat vir jou sê ek het genoeg van nooit genoeg na genoeg want dan kom hierre Jesus self ons saligmaker ons verlosser en ons skepper dan kom hy self in Matteus 5 en dan gebruik hy daai selfde taal wat ons vandag vir mekaar vra in die saligsprekinge dan sê hy gelukkig of geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. En ek wil hê jy moet eintlik 'n lyse maak van hierdie paar verse wat ek nou vir jou gaan lees. Die eerste een is geseend is die wat weet toe afhanklik hulle van God is. Geseend is die wat treur want hulle sal vertroos word. Is daar dinge wat jy oor treur in God se kerk en in die wêreld wat nie gaan soos wat dit veronderstel is om te gaan nie. Geseend is die sagmoediges want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Is jy 'n geseende? want jy is sagmoedig. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Is jy iemand wat regtig 'n uh, 'n hart het vir wat reg en verkeerd is en nie net sommer dit wat nie reg is in hierdie wêreld sommer net laat gaan en onder die mat in vee nie, is jy is jy honger en dors na wat reg is. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Dis amper soos jy een twee voorm van sagmoediges maar maar is ons barmhartig met die rondom ons. Geseent is die wat rein van hart is want hulle sal God sien. As jy met die Here in jou geloofslewe praat oor jou geloofslewe praat is jy rein van hart oor wat jou behoeftes van hom is. Ek dink sommer nou net aan die behoeftes van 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 Salomo. Toe die Here vir Salomo gevra het, ek kan enigiets skryf wat jy wat ek sal so vir enigiets gee wat jy vir my vra. Wat is dit wat jy begeer? En hy sê Salomo, Here, gee vir my die wysheid om u volk op die regte manier te lei. Hy vra nie iets vir homself nie. Hy vra iets vir die volk wat die Here hom gevra het om te lei, die koning, die volk van die koning waarvan hy die koning is. Dis 'n rein van hart versoek. Wat is jou versoeke wat jy na die Here toe rig as dit kom by genoeg of nie genoeg nie? As dit kom by voorspoed en by seën. Vra ons die Here om net ons finansieel te kom help en en laat dit dan met ons beter gaan om net al die al die probleme in ons lewe te kom uitsorteer of vra ons vir die Here wat op sy hart is en ons leer ietsie van in Mattheus 5. Geseend is die vredemakers want hulle sal kinders van God genoem word vers 9. Geseend is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Was jy die afgelope tyd miskien in jou werk en 'n situasie gesit waar jy vervolg is? omdat jy probeer doen het wat reg is en dit nie die populêre keuse was nie. Die Here praat hier met jou vandag. En die laaste vers, vers 11: Geseend is jy wanneer mense jou ter wille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is van julle sê. Wees bly en verheug julle want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Hierdie Hierdie seëninge van die Here is eerstens nie noodwendig materialisties nie. Dit is geestelik, dit is emosioneel en dit is relationeel. Die Here wil jou geestelik en emosioneel, wil hy jou kom seën en jou kom vervul of, of versorg. Hy wil jou relationeel met homself en ander mense wil hy jou kom seën. Dit impliseer dat ons mooi moet dink Oor hoe sien ons en wat beleef ons as die seun van die Here? En persoonlik kan ek vir jou sê uit persoonlike ondervinding uit dat daar geen beter seëning is en vrede en vreugde wat alle verstand te bowe gaan as die teenwoordigheid van die Heilige Gees in jou lewe nie. En dat jy jouself al hoe meer in spasies en in plekke sal sit waar jy daai teenwoordigheid van die Here kan kan beleef. Of dit is in jou stilte tyd, of dit is in die natuur, as jy van die natuur hou om om te gaan stap in die berge of te gaan sit op die strand, ehm um, bou vir jouself tye in waar jy die teenwoordigheid van die Here kan beleef. En een van daai plekke vir my is byvoorbeeld die strand. As ek kyk na hierdie magtige water voor my, dan ervaar ek iets van die Here se teenwoordigheid. Want God wil hê ons moet hom lief hê en sy gebooie gehoorsaam. Maar hy wil ook hê ons moet anders dink oor sy seën en sy teenwoordigheid in sy voorspoed in jou lewe. En daarom wil ek hiermee los deur vir jou te sê die God wat ons dien is 'n God van oorvloedige seënings. Ons moet vir onsself net afvra of is ek besig om daai seënings te ontvang? Is ek besig om daai geskenke van genade oop te maak in my eie lewe? En is ek besig om my emosies in check te hou om te weet dat die Here is besig om my te seën? Ek moet net anders daarna begin kyk. Ek moet anders na die inrig van my lewe begin kyk rondom die seën van die Here. En as jy verder wil gesels oor hoe seëninge in jou lewe lyk en wat vir jou die definisie daarvan is, kom praat asseblief met my in die comments. Laat ons al engage, laat ons met mekaar sal kan gesels. Want ek bid die Here se seën toe oor jou lewe. Ek bid dat jy anders sal dink oor seën en dat jy vanoggend vandag iets besef het van hoe graag die Here jou wil seën. Maar dit het nie noodwendig altyd lyk like, soos wat ons dink dit veronderstel is om te lyk like, as dit kom by seën in ons lewe nie. Kom ons gesels verder daaroor en kom ons bid saam daaroor. Laat ons met jou kan engage en saam met jou en vir jou ook daarvoor kan bid. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat ek vir elke persoon hier kan bid oor oor wat is dit wat u sien as geseënd wees? Hoe is dit hoe u kyk na in die geestelike realm, in die geestesryk na seëninge. En Heilige Gees kom openbaar dit aan ons. Kom, kom maak Mattheus 5 in ons lewe 'n werklikheid. Laat ons kan beleef hoe hoe U seën wil lyk like in ons lewe. En miskien daardeur besef ons dat U is alreeds besig om ons te seën. U is alreeds besig om 'n klomp goed in ons lewe en in ons harte laat gebeur. En Here, ek bid vir 'n geestelike passie en vuur en elke persoon wat hierdie boodskap hoor se lewe en dat u deur hierdie deur hierdie uitsending dat u dat u mense se harte aan die brand sal steek om te sê ek wil inspirasies beweeg maak die seën van die Here beter kan beleef en waar ek reg daaroor kan dink en dankie Here dat ons dit van u kan vra in nederigheid en in totale afhanklikheid ons loof en ons prys u naam vir die liefdevolle vader en die seënige God wat u is amen sien julle volgende keer baie dankie Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het hier op Moreleta Stroom. Vir enige verdere navrae, gaan besoek asseblief ons webwerf by www.moreleta.org.